Hallo julle, ek is terug met ons volgende blokkie van ons datsam. Nou hierdie is my derde paneel mos waarmee ek besig is. Ek is nie baie ver nie, ek is nog by die onderste strook. Ek het seker al 2, 4, 6, 8 blokkies klaargemaak. Ne? Ja, ek krimp tensie 6 blokkies in een rij en ek het 12, nee, 8 blokkies klaargemaak. Ek kan nie tel nie, sorry julle. Dis sondagmiddag. My maagie is vol, so my oogies wil te. So ja, ons gaan nou vandag hierdie blokkie doen. En dan sal ek kyk of ek vandag die rest van hierdie 4 blokkies kan, of die 3 blokkies wat oorbly kan klaarkry. En dan weet ek, is die onderste strook klaar. Nou, ek werk vandag sommer weer met my quickstick pen, want dit is koud hier so. En dan voel het vir my asof die wax vinniger nie stikkie raak. Ek weet nie hoe, ja. So, ek werk sommer met my quickstick pen, wat ons by my net gekry het, en my geel skinkbordjie. So, kom ons begin. Ons eerste symbool is B. Is toch als een paar van hom. So. Dit is toegetrek en winderig hier so by ons, so my lig is ook hier waar het wonders neem. So ek het my in die lig hier ook aan, so hopelik werk dinge uit. So ja, ek hoop dit gaan nog goed met julle allemaal. En dat jy lekker daad, en dat jy ook op datum is met jy daads vir die einde, Augustus. Om een van die rede, is die maand besig om baie vinnig voorbij te gaan. Ek weet nie hoe kom hy. Hy maak jy mooi nie. Hy is nie vondersam so verskrikkelijk vinnig voorbij te gaan nie. Maar ek geloof daarom, ek sal kan klaarkry. Ek sal maar net hierdie week, wat nou vir my kom en wat vir julle al voorbij is, as julle die video sien, sal ek maar net my slegheid met los, in die aande, en weer, elke aand een bykie dat. Maar ek moet sê, laas week was nie vir my, weet ek, was net in die aande eenvoudig te moeg. Dit was my te veel moeite om my lightpad uit te haal en aan te sit. Ja, en hier toe kom sit in dat. En ek moet sê, ek het ek koud ook gekry. Dit is baie lekkerder om op die bank te sit. Moet ek om beheersie en te kruisie steek as om hier so te kom sit waar my voete koud krim. Maar toe maar wat. Ek weet ek sal het klaar krij. Ek het ook nie die naweek regtig vreselik gedaad nie, want ek was nou wel vrijdag af, maar ek het vrijdag gegaan my kruisie steek wat julle woensdag gesien het, sy backstitching gedoen. Dit het my tyd gevat. En ja, so ek het nie rechtig veel gedoet, ek het nie gedaad nie. Saterdag het ek ook nie gedaad nie. Ja, ek het gestrand. Maar gedurende die dag het ek nie, ek het nie eens video's gemaakt nie, want ek het na my broers se seentjie gekyk, want hulle al twee keer moes werk. En ja, dit was van, hy is hier so 7:30 afgelaai, en ek dink sy maal het om net so voor 1 kom haal, sy maam kom haal. So, dit was a lang oggend. Toe is ek opgedaan. So, nie dat hy 'n stout seentjie is of iets nie, hy is net 'n besige seentjie.
weet, in die tyd wat hy hier was, het ons binnen met al sy speelgoed gespeel. Ons het buiten gespeel, bal geskop, keiletjies gery. Toe is ons weer binnenkant toe. Toe het ons weer speelgoed gespeel. Ek moes om rondjaag hier so in die gange. Toe is ons weer buitenkant toe. Toe moes ons in die sand speel. En dit is nie een kwestie van jy kan net daar rond wees. Nee. Jy moet hom sit. Nou sê ek vir hom, ek kan nie sit, ek kan nie plat op die grond sit, ek stout, ek kan nie oppie. Ah, en waar by hom sit. So, ek was letterlik opgewees, toe sy mam kom haal het. En toe het ek gegaan vir my kind en haar vriendin broodjies gemaak. Hulle was lis vir bacon en kaas thuis broodjies, toe het ek gauw dit gemaak. Ek het gauw Anke se skoolklere gewas, dat ek dit kon, want dit was so bewolk en reënerig nog in die hele naweek, dat ek het nou gister gewas, en toe sommer ons het een ruil in die waskamer op, so dan hang ek sommer nie die klere op hangers, op die ruil, en dan weet ek moes nou sal het droog wees, die tyd wat sy dit moet dra. So, en toe dit klaar is, nou, toe sê ek vir hulle, ok, ek sien julle wanneer ek julle sien. En ek het hier onder op my bank kom sit, ek het my tablet gevat, gedink ek gaan een bykie my YouTube video's kyk, en dan sal ek dalk een video kom maak, kyk hoeveel video's ek gemaakt kan kry voordat die lig my vang. En, ja, ek het my broodjie geëet, en ek het al die skynser op die bank gesit, en dat ek besef dat, hoor jy so, die YouTube video wat ek gekyk het, is al klaar, en dat al nie weer nou begin, ek het nie een cooking clue wat gebeur het in die video nie. So ek het my tablet afgesit, het ek is ingevat, en ek kom bers, en ek het skynsle op my bank, en ek het geslaap. En ek denk ek het geslaap, tot ek weer na 5. Ek was net op, ek weet op een stadium, het Chloe, want sy het by my geleg, het sy verskrikkelijk kwaai geblaf, en ek het soort van wakker geskrik, maar ook hier rechtig, he. En ek dink het was my ma wat hier by my was, en sy het seker gesien, ek slaap, en sy het omgedraan geloop, en ek het verder geslaap, ok. En, ja, so toe ek daar wakker word, hier, 5 uur se kant, toe, toe is ek allemaal sleg, maar ek het toe gegaan, ek het boontoe gegaan, ek het gesê, ek wil soos in gister, sommer vandag se kos klaar maak, dat ons nie vandag hoef te staan en kook, ek pest dit om op 'n Sondag, as ek van die kerk en die sonnaskool afkom, te moet kom staan en kook. Het is vir my, want dan is jou dag regtig voorbij. So ja, ek het toen nou gisteravond sommer klaar die bobotie en die geelrys gemaakt, en my ma het gesê, sy gaan die groente maak, so sy het dit nou vandag gedoen. Ja, so toe dit klaar is, toe ek weer onder teruggekom, toe ek besluit, ok, nou moet ek allemaal net my slegheid net vir so'n bykie los. En, toe ek kom begin met die paneel. En ek het die blokkies opgemaak, die 8 blokkies, en ek het begin. Sommar al 4 gelijk, 8 gelijk. Maak ek het baie donker hier so jylle, he? Toe ek jylle dalk een bykie, moes kyk as ek die lucht een bykie afverbring. Voel nou vir my, dit is so donker hier so, op die camera.
Ja, en ek het tot gisterand laat toe gedat. En toe het ek besluit, okay, ek sal nou vandag die res klaar maak voordat ek nou hierdie video doen. So, dit was nou my lang naweek wat ek nie weet hoekom hy so vinnig verby is nie. Een lang naweek is mos wonderstaam lang te wees. Maar nou ja, môre is het weer back to work. En as ons ons oor uitvee, is in december vakantie. Dit sal nogal lekker wees. Die zee is soos bees nou klaar. Jep. Ja, oké. Okay. So ja, dit was nou my eintlik baie bedrywige naweek. Ek verstaan dit nie. En ek het soveel planne gehad van wat ek wou doen. Onder andere wil ek. Ek sit nou al lank met die idee en Anke het gesê, dis fine. Ons moet net so ver kom. Ek het mos die breinkas wat ek gebruik vir my dots, né, wat ek my goed inbeer en wat. Maar hierso in hierdie kamer is ook 'n kas. Wat mos nou Anke se goeders in het, maar dit is nie, van as hier soos klere en goed in nie, want dit is mos nou bo na kamer. Hier is nou meer in soos haar extra seepie goeders en weet soos kerse en weet goed wat sy vir kersfees gekry het. En toe het ek vir haar gesê, ek dink ons moet haar goeders oorskuif na die kas toe wat ek nou gebruik, want daar is meer rakke. Hierdie kas wat hier in hierdie kamer is, hy het een groot rak, en dan, want dis oudtijds die Emboya kaste, verstaan jy? So hy het een groot lang rak wat die hele kas is, en dan het hy vier laaie wat onder die rak is, en dan het hy moes nou soos die hangplek, verstaan? Toe sê ek vir, ek dink ons moet ons goed ruil. Dan het sy meer rakke om haar goed in te sit, en ek het die laaie wat ek kan gebruik, net om my dotgoeders lekkerder te organiseer, want my Takealot box wat my 30x40 en kleiner in het, hy is soos in vol. Maar never mind dat hy nou vol is. Dit is, daar is so baie goed wat ek moet bo op die box sit, omdat, weet, daar is nie aan die plek daarvoor nie, dat dit is so slep om elke keer die box uit te haal. En dan moet ek eers al die dots wat bo op die prente is uit te haal, om die nieuwe print in te sit, of om een print waar ek wil werk uit te haal. En dan moet ek weer die klomp dots terug sit, boop, maar ek moet het weer probeer so terugkry, soos wat ek het gehad het, dat die box kan toegaan. Verstaan jylle? Waar as ek die laaie kan gebruik, en omdat hy so groot een solid rak het, wil ek een van die plastiek laaie wat mens kry, wat so die drie op mekaar is, ne, wil ek daar in sit. Dan het ek genoeg laaie vir my dots, en verstaan, kan ek soos een laai maak vir 30x40 se dots, en een laai vir 30x30 en kleiner se dots, en een vir die special shapes, en een vir die groot is, verstaan. En dan het ek nog steeds plek vir my canvas om te hang, die wat hang. En ek kan daar kyk of ek van die laaie kan gebruik om die canvas in te leef. Verstaan, soos die 30 by
40 en kleiner. So ja, ek wou daarmee ook begin het, die naweek. Maar ek het ook dit gedoen nie. Dit was te lekker om te leen slaap op my bank. En ek moet vir julle sê, as ek nou klaar is met die blokkie, denk ek gaan ek eers weer een bykie op my bank loop, loop rustig wees. En as ek later weer in die ander drie blokkies kom werk, want dit is baie lekker om te dat, maar ek kry koud. Hier so waar ek sit. Ek moet regtig, kyk, ek wil nie een heaterkie, ek wil nie een heater heen. Ek dink, ek het al gesê, ek dink ek moet vir my heater kry, maar ek is nie iemand wat glo in die heater nie. Ek, ja, ek glo dit maak siek. Maar dat ek sal moet vir my een mat of iets kry, so vir my voete, dat die hit, ach, dat die koue te net nie so deerslaan nie. Dis een feit. Maar, my, die vertrek is een werkend proces. Ek het vir Anke gesê, ek wil kyk of ek nie kan nog een lesenaar ook hier inkry nie. Dat sy ook kan, as sy wil saam dat dan behoor, dan hoef ons tweekies nie te sikkel om saam hier so by hierdie tafel te sit en verstaan. Dan kan sy lekker dat, en as sy dan nou nie dat nie, kan ek dit gebruik, dan hoef ek nie elke keer as ek hier so sit en dat ek bezig is met een dat, weet eers als op te pak en te bere voordat ek my video kan maak, dan kan ek dat op die ander tafel en my video's hier so maak. Maar ons wil nog sien, een ding op het slag, baie planne en baie planne. So ja, en dan weet julle wat het ek nog gesien vandag. Weet julle hoe ek het vandag eers gesien het, nie maar. Is dat ons het 150 subscribers op ons YouTube kanaal. Wow, dit is net soos in okie tokie. Ek het regtig nie gedink nie, wat op een stadium het het vir my gevoel, dit staan stil, verstaan, daar gebeur niks nie. En toe ek na my oor uitvee, het is 150. Ek is, dit is vir my so wonderlik, regtig. Dit is nog elke keer vir my, soort van, wow, amper so onwerklikheid, die hele YouTube ding, en ja, maar soos wat ek vir julle gesê het, ek geniet het so, maar dit is nog, ek weet nie, dit is vir my, dit is nog vir my weird, maar, ek wil net vir julle sê, baie dankie, vir elk ene, wat subscribe, die kommentaar, die saamgesels, die likes, julle weet nie hoe baie, behalwe dat het vir my baie beteken, jy weet soos in, wow, ok, mense, kyk regtig my video's, beteken dit ook baie wat YouTube aan betref. Ek bedoel, hoe meer likes jou video's kry, hoe groter is die kans dat YouTube jou video's gaan wil ek sê, voorstel aan mense, as hulle, sê nou maar, diamond painting video's gaan soek, op die internet. Verstaan?
So ja, elke subscribe en baie mense het my dit al gevra, maar het kos jou regtig niks om te subscribe nie. Al wat jy moet doen is jy moet die subscribe knopje druk. En dan gaan jy sien, kom daar so 'n klokkie op, en dan gaan klik jy net op die klokkie, en dat jy 'n kennisgewing kry elke keer as ek 'n nuwe video opsit, en dis dit. En dan al wat jy dan moet doen, as jy my video klaar gekyk het en jy daarvan gehou, is jy druk die thumbs up knopje. Dit is so makkelijk soos dit. Dit help elke eniekie help. Kyk, ek weet, die kans dat ek ooit by 1000 subscribers gaan kom, is 'n bietjie skraal. En ongelukkig het 'n mens 1000 subscribers nodig om te kan begin geld verdien deur YouTube. Maar ek bedoel, dit is nie hoekom ek die ding begin het nie. Ek het nie begin om weet, om geld hier uit te verdien nie. So ja, maar net die feit dat daar nuwe mensies is, ek hou so daarvan. En ek hou van die manier wat ons Facebook groepie is. Het voel regtig vir my, ons is 'n lekker klompie mense by mekaar. Ja, is vir my so lekker. Ek love it. Mies voel later aan soos familie. Weet, asof julle vriende is. Ons sal moet kyk of ons eendag 'n Tanya.sa get together kan hê. Maar eerstens werk my brein nog oortyd oor 'n amper wil ek wat sal mense dit in Afrikaans noem, 'n retreat. Soos wat hierdie mense over the seas hulle retreats hê vir diamond painting en crazy steek en ek dink dis hoog tyd dat ons ook so iets hou. Ek my kop maal net nog so bietjie. Iewers gaan ek het reg kry, gedoen kry. Ja. Is net die beplanning gaan so 'n tydjie vat. Maar ek dink regtig dis iets wat ek dis regtig iets wat ja, wat ek graag wil probeer doen. Ok, ek het nog gees nodig. En ek gaan net nog inset voordat ek, weet nie of jylle ook so is nie, maar om een of ander rede, weet nie hoekom nie, glo ek dat ek eers allemaal in my skinkbordjie moet probeer opgebruik voordat ek nuwe inset. En as ek moes nou gewoonlik die laaste 3 of 4 kies wat in jou skinkbordjie is, wat nie wil omdop nie. Maar dan sal ek, as ek alleen hier so sit en dat, sal ek baie hard probeer om hulle omgedop te kry, so dat ek eers allemaal opgebruik voordat ek nog van die kleer insit. En ek weet nie hoekom ek so is nie. Want hulle is klaar nie genoeg nie. Ek weet hulle is klaar nie genoeg nie. So kan net sowel nog bysit. Maar nee. Daai wat in my skinkbordjie is, moet eers op. Snaaks hoe mens sekere goedjies het. Wat het julle wat julle dink snaaks is vir die manier wat julle dalk dat of gedoen? Dis soos as ek begin met 'n blokkie ook,
dan glo ek, ek begin by die kleer wat onder in die regterkant stokkie is. En dan werk ek daar vanaan af. Waar ek weet, as mense is wat soos die kleer wat eerste uitstaan, wat hom sal doen. Maar ja, een van die rede, wil ek in die rechterkant stokkie se kleer begin, en ek wil hom in een rij vat. Weet jy hoe kom jy? Maar dit is ook het doen. So ja, ek dink daar was nog, o ja, julle moet toch onthou, aangezien Augustus maand nou so verskrikkelijk vinnig voorbij gaan, van ons September datsam, nee, julle moet nie vergeet daarvan nie. Ek is nog bezig om weet te dink oor precies hoe ek dit wil doen. Ek weet moes nou vir 'n feit, ek gaan aan my blaasomboom werk, ek gaan nie in 'n nuwe dat begin nie. Maar ja, ek het nog bezig om as dit op 'n punt te kry, verstaan het, ek weet precies, en dan sal ek weer een ding som op Facebook sit, om te verduidelik hoe dit gaan werk. Dus kyk of ons nog mensies kan kry om saam met ons te dat. Want hoe meer, hoe lekker daar. O ja, dis wat ek nou nog al gesê het van die 150. Ek weet nog nie precies wat ek wil doen nie, maar ek wil definitief iets doen om het te vier. Maar nog net besluit wat? Om die 150 subscribers te vier. Misschien doen ek sommer net een random pik, weet, sit allemaal wat op my subscriber lysie is op 'n ding en spin om en kies iemand en stuur vir hulle iets of something, ek weet, ek sal nog besluit. Ja, maar ek moet vir julle sê, dis regtig nog steeds vir my oh wow, se kyk waar ek het laas jaar, wanneer het ek laas jaar begin met die September, hoe voel het vir my, ek het laas jaar September begin, so dit beteken dat het my amper een jaar gevat om by 150 uit te kom. Ek dink dit is te sleg, he. Maar ek kan ook nie dink dat ek al vir amper een jaar die YouTube ding doen. Ek kan dit wees, he. Ek seker af van ek het September begin. Oh my word, wees julle hoe vinnig vlieg die tyd. En het voel nog steeds vir my. Ek het nog baie wat ek moet doen om die kanaal daar te hee waar ek om wil hee. Dis is ek wil so graag ek reisie steek video doen. Staan dit ook op 'n manier inbring. Maar daarvoor het ek definitief een videokamera nodig. Want my selfoon se zoom, ek staan as hy
als hij op een zoom is, dan is het alsof hij de hele tijd probeert zoom als jij beweegt. Verstaan jullie? Of weet, ja, blurry is of wat ook al, zo uit focus uitgaan. Zo, daarvoor zal ik definitief nog een tijdje moet wachten. Ik weet, ik heb op een stadium vir julle gesê, my ma het gesê, ek kan hulle videokamera kry as sy die kas regpak. Maar wanneer sy eendag die kas gaan regpak, weet ek nie. So, ek denk, ek moet my liewerste balken op vir myself een kamera kry. Dit kan ook vinniger gebeur. As wat ek vir haar wag. Maar ja, dit is baie graag iets wat ek wil doen. Wat baie graag die crazy steek aspek. Kyk, julle, ek is nie 'n crazy steek expert nie. Glad nie. Nie eens naastenby nie. Ek probeer ook hier voorgee dat ek is of enige iets. Maar, ek geniet het om te kruisie steek. Ek weet as een expert kruisie steek persoon of wat ook al, moet my kruisie steek van nader bekyk, gaan hulle foute vind. Ek is doodseker daarvan, ek is zo'n 100% seker daarvan. Maar dit pla my nie. Want, ek hou daarvan. Ek het geniet om het te doen. Ek het nie gedoen om in die competitie deel te neem of enig iets nie. Het is net omdat het lekker is. En as ek klaar is, het ek iets mooi. Ja, so, as ek ooit so ver kan kom om saam met julle te kan kruisie steek, dit sal, verstaan, dit sal nooit dit is hoe mens moet kruisie steek type wie jou kan wees nie, want ek doen ook maar net soos wat ek gesien het ander mense dit doen, en dan sien ek ook aan net passie vir my nie, so dan doen ek het so bykie anders te, verstaan. Ja, maar dit beteken nie, ons kan nie lekker saam dit doen nie. Ons moet net die camera kry, we kan inzoom. En ons sal nog, als kom met die tyd saam, laat het vind. Aangezien jylle nou nie die reik man na my kant toe wil stuur het, ek kan ophou werkie. Sal ek nou maar seker moet bargain op die late. Ach, wat. Denk te baie diamond art klip gaan ons dan koop. Oeh. En Dreamers Designs. En selfs van die paint gem minis wat so van ver af moet kom. Ach, wat. Mens mag toes droom, ne? Ja. Denk nie, toes saai sou die lewe gewees het as ons nie. Wie kon droom nie? Want verder denk ek nou nie daar regtig iets. O ja, dit is nog wat gebeur vir julle. Hoe nou? Ek het a message op die messenger gekry. Van iemand wat ook my video's gekyk het, wat nie kon verstaan hoekom ek
hoekom ek die YouTube kanaal het. En al wat ek doen is ek wys net wat ek het nie. Dis hoe hulle daaroor voel. Nou, ek het nou nog nie gerespond nie, want ek weet nie lekker hoe om daarop te respond nie, want ek het nie gedink dit is wat ek doen nie. Ek het gedink ek weet ek maak die pakkies op en wys vir julle wat ek gekry het, maar die rede hoekom ek dit doen is omdat ek weet, ek hou daarvan om sulke video's te kyk, want dan sien ek hoe het dat lyk. Verstaan? Daar is hoeveel prentjies wat ek van hou, maar dan dink myself, ek weet nie of het so mooi gaan lyk in die grootte van die dat of wat ek al nie. En dan sal iemand dit bestel het en die dit wys op 'n video en dan sien ek, okay, ja, dit werk of okay, nee. Vergeet maar daarvan. Next. Verstaan? Ek doen dit regtig nie om te sê, wee, kyk jy so wat het ek nie. Verstaan julle? Ek weet nie. En ek wil baie graag, ek sal daarvan hou om vir julle meer weet klaar projekte te kan wys, maar ek is net een mens en ek werk 8 ure 'n dag. Ek sit ongelukkig nie by die huis nie. En is dat dit sou iets anders te gewees het as ek kon by die huis sit en net dat ek weet nie. Ek weet nou nog nie lekker hoe ek daai moet vat nie. Ek weet almal gaan nie altyd van alles hou wat ek doen. Almal kan nie van verstaan. En dieselfde persoon wil ook weet, maar weet, as ek klaar is met die prent, sê ek net altyd hoe lekker ek gewerk het en wat ook al wat en hoekom sê ek nooit enige iets negatief of maar ek dink nie. Kyk, as ek vir julle, dis dieselfde soos ek my pakkies oopmaak. Ek doen nie my goed voor die tyd. Verstaan, ek maak nie my pakkies voor die tyd oop en dan maak ek my video nie. Ek maak het op video oop, want ek wil hê julle moet my eerlike eerste reaksie hê. Verstaan? Dis dieselfde moet soos as ek 'n dat klaar gemaak het en ek vir julle julle kry my eerlike opinie. Ek steek nie iets weg nie. Ek glo nie daaraan nie, want my opinie kan dalk maak dat jy besluit om 'n dat te gaan koop en dan was dit eintlik 'n gemors gewees en dan ja, is dit my skuld dat jy moet gemors het. Of so voel ek. So ek weet ek het al 'n dat klaar gemaak waar ek vir julle gesê het dit was akelig om aan te werk. En ek dink nie, ek dink dit was daai emmer die blomme. En ek het ook nie daai dats gebere in my extras nie. Ek het dit in my trashpotjie gegooi. Nou ja, ek het nog nie, ek dink ek het 2 of 3 ja, dats gehad al so ver in die tyd wat ek dat, weet, diamond paint, wat ek regtig nie geniet het om aan te werk nie. En ek weet 2 van hulle het ek gedoen en klaar gekry voordat ek my kanaal gehad het. Maar ek dink toe ek die slag deur my flip files geblaai het, het ek vir julle
gesê daarvan, maar ja, die res het ek regtig nog nie. As daar iets is, dan glo my, ek sal vir julle sê. Ja. So, sê 'n bietjie daar. Voel julle ook so? Voel julle dat ek net vir julle 'n klomp goeders wys net om te brag oor wat ek het? Of moet ek my nou maar net nie steer aan hierdie een wat al die moeite gedoen het om vir my 'n message in Messenger te stuur nie? ek weet nie. Partykeer dink ek myself, ai Tanya, kan jy nie maar net die mense ignore kap nie, maar dit is vir my moeilik. Want dit is jou tyd wat hier ingaan, verstaan, en jou, ja, en so wat ek vir julle gesê het, ek geniet dit. Ja, ek probeer om almal iewers te ondersteun, ons almal soek 'n plekkie in die son, ne? Ja, so, ok, kyk nou vinnig het hierdie blokkie verby gegaan, en ek kan nie onthou waar ek gepraat het. Toe maar wat. Ok, so daar is my blokkie klaar. So nog 3 blokkies om te doen. En dan is hierdie onderste, of die laaste paneel, so onderste stuk klaar. Nog 'n bietjie om te gaan met hom, maar dis ok. Ons is nie bang nie. So, ek hoop julle dat nog lekker aan julle projekte. Hoop bring julle so 'n bietjie op. Kyk, jylle daar kan sien hoe ver ek is. Sien. Nee, ek moet hom een bykie afskuif. Jylle kan sien hoe ver ek is. Sien, dit is hoe ver ek is. Nee, daar kan toe. Oh, genade, nou het ek jylle allemaal rondgeskuif. Jylle is ek in hals, jy is siek. Maar ok, sien, so daar is wat ek klaar het. En daar 3 kies moet ek nog doen. En dan is ek klaar. So. Ja, wys daar vir my julle vorderingkies. Ek love om te sien hoe almal vorder en hoe naby julle aan klaar is. Ja, so. Julle moet lekker dat en lekker craft. En dan sien ek julle in die volgende video. Bye-bye.